Goeienaand almal. Dankie vir almal se bespreking en ondersteuning vanaand en ek sien almal het maar hulle bydra ook gelewer. En ja, dit is nogal 'n baie belangrike vraag of ek glo in die wegraping. Ek wil vandag dit hard en duidelik stel en God in die hemel is my getuie dat ek glo absoluut in die skrif en die skrif alleen dit wat daar binne geskrywe staan. En ek wil vandag vir julle sê dat die Here 'n mens geseën het met ongelooflik baie wysheid en ons baie kom leer het van die geestesriem en dat baie sekere dinge vertroulik is wat 'n mensie kan oor praat op die oomblik wat op die einde van die dag met alles is daar 'n doel en 'n rede en ek sal nie uit my beurtheid praat as God my nie opdrag gee nie. Maar ek wil vandag vir julle sê dat dit wat ek nou vir julle gaan sê al ek definitief direk uit die skrifte uit en daar is ongelooflik baie skrifte wat praat oor die eindtye en julle moet dit gaan lees, julle moet definitief daar deurwerk. Ek gaan dit vinnig net 'n paar skriffies wat op my hart gelê het wat ek hier by mekaar gemaak het, gaan ek met julle deel. En dit sal min of meer my antwoord ook wees wat elkeen van julle verwag van my om my leiding te gee wat dit aanbetref. Op die einde van die dag ek wil dadelik in die pad val wat ek dadelik Matteus 13 vers 24 tot 30 Matteus 13 vers 24 tot 30 aan julle wil dat julle notas maak daarvan. Dit gaan maar oor die saad wat gesaai word en hoe die dief van die nag kom het en onkruid gesaai het tussen die lande en hoe die slawe gekom het na die eienaar gevra het hy slegte saad gekoop en toe sê hy nee, toe wil hulle die onkruid gaan uithaal en op die einde van die dag toe sê die eienaar hulle moet dit los. En wat vir my baie belangrik daar uitstaan is dat toe die slawe van vra moet die saad uitgehaal word, die onkruid tussen die saad uitgaan, toe sê hy nee, as julle die onkruid nou by mekaar maak, sal julle die koring saam uittrek, laat al twee saam groei, tot met die oes, in die oestyd sal ek vir die wat oes, sê, maak eers die onkruid by mekaar, en bind dit in bonnels, om dit te verbrand, maar bring die koring na my skuur toe. Dit sê vir my dat, ons lewe in 'n land, as ons kyk net na Suid-Afrika vanaand, ons lewe in 'n land waar ons tussen goddeloses lewe, daar's kinders van God en daar is goddeloses hier buitekant en elke persoon is vir God ongelooflik belangrik en ons Christene kan nie vandag vir ons, Jesus het nie 'n muur om homself gebou toe hy 'n Christen geword het nie, hy het tussen die sondaars beweeg en hy het die siekes, hy het gekom juist vir die siekes om hulle gesond te maak en ja, ons het 'n groot verantwoordelikheid as koningskinder van God, as ons 'n Christen is, moet ons God se opdragte uitvoer en gehoorsaam wees aan die opdragte wat hy vir ons gee, juist om uit te reik na die goddeloses toe, natuurlik met die Heilige Gees wat vir ons die opdrag gee om hulle harte aan te raak, want God is op die einde van die dag die persoon wat hulle ontvanklik maak vir die ware evangelie van God. Maar in daai skrif alleen vers 29 en 30 is dit vir my baie duidelik dat daar sal nie 'n tyd kom wat die Christene afgesonde word en soos apartheid wees 'n muur om hulle bou nie. Ons sal tussen die goddeloses wees en ons sal die werk doen van die Here tot die dag wat Jesus Christus kom en ja, die verdrukkingstyd sal definitief hoe nader ons aan die tyd kom wat Jesus Christus terugkom, sal ons deur ongelooflike verdrukkings en groot geestelike aanvalle en vleeslike aanvalle ook gaan. Dit is hard en duidelik ook geprofeteer. As ons ook kyk na 'n baie belangrike skrif, Matteus 13 vers 36 tot 43, as ons kyk na daai skrif, iets wat vir my ongelooflik uitstaan op die einde van die dag is wat sal gebeur wanneer Jesus Christus kom. As ons kyk na vers 41, sê die woord vir ons hart en duidelik, die seun van die mens sal sy engele uitstuur, en hulle sal uit sy koninkryk verwyder, almal wat ander mense in sonde laat val, en almal wat die wet van God oortree, en sal hulle in die brandende oond gooi, daar sal hulle huil, en op hulle tande kners, dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader, skitter soos die son, en dan 'n waarskuwing natuurlik van Jesus Christus, af wie ore het moet luister, dit is vir my hart en duidelik,
Dat wat outomaties sal gebeur as die trompet blaas, die laaste trompet, laat alles in geestelik sal geskied, dat Jesus Christus sy engele sal uitstuur om die uitverkorenes by mekaar te maak, en dan sal die oordeel plaasvind, en dan sal die kaf van die koring geskei word, en die wat vir die hel gedoem is, sal vir die hel gedoem wees en verwyder word en in die dieptes van die hel ingooi, en daar sal hulle ween en op hulle tande kners. Maar ja, dit is vir my 'n duidelike skrif wat aan my uitgewys is, en dan duidelik, baie duidelik, as julle julle skrifte oopmaak in Matteus 24 en 25, dit is Jesus se profesie wat oorgedra is van die eindtye, en dit kan jy gaan lees en in die vier verskillende evangelies, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, baie belangrik dat die profetiese redes, dat elkeen daai woord, daai waarskuwings, daai profesie baie mooi noukeurig sal deurlees en 'n notas daarvan sal maak, dat jy die eindtye sal sien, dat jy sal sien, sal kyk wat uitstaan, wat Jesus ons natuurlik gewaarsku het, ons moet op die uitkyk wees. Verse wat vir my baie duidelik uitstaan is ook Matteus 24 vers 27, wat 'n groot kern is, wat Jesus vir ons sê, hoe sal dit lyk as hy kom. Net daai vers alleen sê, die koms van die seun van die mens sal wees soos 'n weerligstraal wat in die ooste uitslaan en die hele ligruim tot in die weste sal verlig. En dan 'n baie belangrik vers 31, wat ook vir my uitstaan, die groot trompet sal weer klink, en baie belangrik, en hy, wat Jesus is, sal sy engele uitstuur om sy uitverkorenes by mekaar te maak uit die vier windstreke van elke uithoek van die aarde af. Dis baie belangrike inligting wat aan ons uitgewys is. Ook baie belangrik wat vanaand op my hart gedruk word is, ook wanneer tye wat vir ons sal wys wanneer Jesus Christus se tyd naby is, is wanneer ons gaan kyk na Lukas 21 vers 14 tot 28. Lukas 21 vers 14 tot 28. Wat vir my ongelooflik van hierdie stukkie uitstaan is, baie belangrik dat wanneer ons sien hoe Jerusalem omsingel word deur leers, moet julle weet die tyd van verwoesting is naby, en dit is hard en dat jy kan daai stukkie ook gaan lees. Dit is 'n ongelooflik, so hou Jerusalem dop, hou die omstandighede rondom Jerusalem dop, en wanneer daar weet leers teen hom optrek en hom omsingel. Dit is 'n baie belangrike, dit gee jou alles tye, dit gee vir ons baie belangrike uitleg van die tye waar ons staan voor Jesus Christus kom. En natuurlik al hierdie hoe kan ek sê, al hierdie natuurrampe wat nou plaasgevind het, dit is alles geboortepyne van 'n nuwe tyd wat ons ingaan. En ek persoonlik, wat dit vir my op my hart het, dis nie nou wat ek by die Gees dit hoor nie, dit is nou Koert wat self praat, as ons in daai tye, dis geboortepyne van 'n nuwe tyd, is dit tye wat al hierdie manifestasies, se satanse aanslagte net meer en meer en meer op een lopend sal wees, en jy sal dit baie sien, dit sal baie meer openbaar wees, en die aanvalle gaan baie erger word in hierdie tyd, hoe nader ons aan Jesus Christus kom, juist met die vyand wat God se kinders, die gesaafdes, probeer verneder. En die Bybel is hard en duidelik oor die verdrukking wat die Christene sal deurgaan, en ja, die waarskuwings is hard en duidelik daarso, Matteus 24 en 25 en die res van die evangelies. Wat nog vir my ongelooflik uitstaan, as ons kyk na 2 Tessalonisense 2 vers 3, 4, 9 en 10. Tessalonisense 2 Tessalonisense 2 vers 3, 4, 9 en 10. Ek gaan dit sommer vir julle lees. Die woord is baie hard en duidelik daarso, dat niemand julle op watter manier ook al mislei nie. So dit sê vir my, ons sal baie groot aanslag te kry van mense wat ons probeer mislei. Die dag van die Here sal nie aanbreek voordat die laaste afvalligheid gekom het en die wettelose mens wat vir die verderf bestem is, sy verskyning gemaak het nie. Hy sal hom verset teen al wat God genoem word of wat as heilig vereer word, en hy sal hom bo hulle verhef. Hy sal selfs in die tempel van God gaan sit en voorgee dat hy God is.
En dan vers 9, deur die werking van Satan sal die verskyning van die wettelose gepaard gaan met groot magsvertoon, allerhande vals tekens en wonders en met gruwelike misleiding van die wat verlore gaan, omdat hulle nie die waarheid lief gehad het en tot hulle redding aanvaar het nie. En as we dan maar automatisch vannacht terugspring na Matteus 24:24, wat Jesus ons hart en duidelik waarskei teen valse Christene, en profete, wat selfs Godse kinders, wat die uitverkorene sal probeer mislei, maar op die einde van die dag sal hulle nie regkom nie, want as jy jouself deur die gees, deur die stem van God laat lei, sal jy weet wie is vals en wie is nie vals, en dis hoekom staan of Jesus ook ongelooflik baie konsentreer vir elke persoon om in suiwerheid te kom en natuurlik die stem van die Heilige Gees hart en duidelik te kan hoor. Jy kan nie hier buitenkant beweeg sonder die stem van die Heilige Gees nie. Dit is net so goed, jy gaan dan na 'n oorlog toe sonder 'n geweer. As ons kyk na 1 Korintiërs 15, is dit baie duidelik wat vir my uitstaan, 1 Korintiërs 15, daar sal ons lees van 'n geestelike liggaam, die opstandingsliggaam. Dis hard en duidelik dat die wat nog lewe, die ontslapenis, glad nie voor sal wees nie. Julle is baie welkom om 1 Korintiërs 15 ook te gaan deurlees. Twee skrifte wat vir my ongelooflik mooi uitstaan van alles is vers 52 en 53, wat die woord sê, by die laaste trompet, dit is natuurlik wanneer Jesus kom, by die laaste trompet sal dit in 'n oomblik, in 'n oogknip gebeur, want die trompet sal weer klink en die dooie sal as onverganklikes opgewek word en ons sal verander word. Hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike beklee word en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike. Dis vir my hart en duidelik wat dit uitgewys word, dat jy sal nie in vlees voor die Here staan nie, jy sal in jou geestelike liggaam voor die Here staan, en dit is hoekom die dooies, as hulle opstaan, gaan hulle nie in vlees opstaan nie, hulle gaan in gees opstaan, dit gaan alles oor die gees. Ons moet een ding vandag hart en duidelik verstaan, dat die woord sê, dat Godse koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, dit is immers van krag. Die woord sê ook, ons moet eerder aan God gehoorsaam wees, as aan mense. En dis baie belangrik dat jy dit sal besef en weet, dat alles in hierdie wêreld waarin ons leef, alles gaan oor gees. Dis ook om die woord ook sê, Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. En dit is baie belangrik, as ons ook kyk na die boek van Openbaring. Die boek van Openbaring is 'n geestelike boek, dit is 'n visioen wat Johannes ontvang het, en dit is baie hard en duidelik in die laaste vers van die boek Openbaring, dat geen mens kan 'n woord of enige gedeelte van daai boek uithaal, sal deur God homself geoordeel word. En dit wil ek vandag vir jou sê, die boek Openbaring is 'n visioen, dis 'n geestelike boek, en dis baie belangrik dat jy dit geestelik ook sal lees en dit in gees sal sien. En dit verduidelik ons presies wat in die eindtye sal gebeur. En dis hoekom ek vandag vir julle sê, alles, Jesus op die einde van die dag van oordeel, die finale oordeel, wanneer die bokke en die skape geskei sal word van mekaar, daai dag sal die kaf van die koring geskei word, en daai dag sal jy rekenskap gee van jou lewe, daar sal oordeel plaasvind, definitief, maar dit gaan alles in gees gebeur, baie, baie belangrik. Jesus stuur daai skrifte wat ek vir julle gee, is dit hard en duidelik, dat sy engele sal uitstuur, om die uitverkorenes by mekaar te maak. God se hart is hard en duidelik in 2 Petrus 3:9, dat hy stel nie sy beloftes uit, hy wil graag hê dat almal bekeer, en dat niemand verlore gaan nie. En op die einde van die dag, almal het 'n kans, God verwerp niks en niemand hier buite nie, elkeen het 'n kans om sy hart vir die Here te gee, maar op die einde van die dag, dit gaan alles oor gehoorsaamheid, dit gaan oor dit wat ek vanaand vir julle kan sê. Dis nie 'n kuns om na mekaar te luister of na iemand anders te luister of na jouself nie, dis 'n kuns om dit wat jy ontvang, dit waarin jy glo, dit wat jy sien, dit wat mense jou vertel, dat jy dit met die Heilige Gees kan bevestig. Dis ongelooflik belangrik dat jy die stem van God kan hoor. Die woord sê ook, die kaf word van die koring geskei deur die stem van die Heilige Gees. En dis hoekom die woord ook hard en duidelik is, nie almal wat Here Here sê sal in die koninkryk van God gaan nie. Daai waarskuwings in Matteus 24:25 praat die Bybel ook baie hard en duidelik van mense wat ander mense in sonde laat verval het, en natuurlik die mense wat die wet,
die wet verwerp het, verstaan jy, wat nie God se riglyne en bepaling, sy wet, sy gebooie gehoorsaam het nie, dit is hard en duidelike waarskuwings, dat die mense nie die koninkryk van God sal sien nie. Ek vertrou dat julle ook die skrifte wat ek vir julle gee, het hard en duidelik verstaan. Ek wil vanaand vir almal met liefde en met baie, baie respek goeie raad verskaf. Ek wil vanaand vir elkeen wat na my luister, wil ek, as ek voor julle op my knie kan staan, sal ek dit ook doen. Wil ek vandag vir julle sê, om in suiwerheid te kom. Die Here het vir ons die wette en die gebooie gegee, juis om vir ons te leer wat reg en verkeerd is in Godse oë. En as jy in Matteus 5 vers 17 tot 20 gaan lees, sal jy hart en duidelik sien wat Jesus Christus ons hart en duidelik waarsku. Vir mense wat maak of daai wet totaal en al weggeval het, wat mense nie leer van die wet, wat mense nie leer wat is sonde, wat is die wet en gebooie is juist daar om vir my en vir jou te leer wat sonde is. En weet julle wat, op die einde van die dag, terwyl jy in sonde vasgevang is, het Satan jou in sy mag. En weet jy wat, hy sal nie omgee oor jou nie, hy sal nie worry oor jou nie. Maar dat ek vandag vir jou sê, gaan vir bevryding, kom in suiwerheid. En dat ek vir jou een ding sê, kom in suiwerheid en word was, skoon gewas, soos Jesus Christus van jou verwag, witter as sneeuw, dan sal realiteit jou tref. Want ek vir jou een ding sê, die dag as jy 'n probleem vir Satan in sy koninkryk raak, sal realiteit jou tref. En jy sal besef, dat ons in 'n ongelooflike groot geestelike oorlog hier buite is. My liewe broer en suster, my werk, ons om die volle waarheid te verkondig hier buitekant. En ek kan vir julle vandag een ding sê, dat elke brief wat ek op staan op Jesus of op hierdie WhatsApp groep plaas, bid ek van die Here af. As ek briewe geskryf het, dan bid ek, en as ek God se toestemming, die Heilige Gees ontvang, die toestemming ontvang het, dis wanneer ek daai briewe plaas. En ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek op hierdie blaai, omdat ek ook soos julle graag wil hemel toe gaan. Ek gaan nie my plek in die hemel en die koninkryk verloor, omdat ek na ander mense luister, of na myself, en nie na die Heilige Gees nie. Ek wil vandag vir julle sê, vroeg vanoggend, word daar ook maar gevra, en watte Bybels moet ons lees, daar is hoeveel mense wat na die Bybels oorgeskryf het, en skrifte uitgelaat het, en die Bybel is reg, en die een is verkeerd, en die, ek wil vandag vir julle een ding sê, daar is net een woord van waarheid, daar is net een woord van waarheid, en dis wanneer jy stem van die Heilige Gees kan hoor. Ek kan met enige Bybel werk, die 33-53 vertaling, die 1983 vertaling, die nuwe lewende vertaling, jy kan vir enige Bybel voor my neersit. As ek my Bybelstudie in die oggende doen, en ons bid saam, en ek doen my Bybelstudie, en ek kry 'n skrif van die Heilige Gees af, dan kan ek in my gees vir die Here vra, Here, daai skrif, wat wil jy vir my sê deur daai skrif? En weet jy wat, dis ongelooflik hoe die Heilige Gees jou lei. Ek wil vandag vir jou sê, die dag wanneer jy God se stem hard en duidelik kan hoor, dan ontplof hierdie Bybel in jou gesig. Wat 'n Bybel dit ook al is. Jy weet, Satan gebruik al hierdie kleinighede om verdeeldheid in ons geloof te bring. Net soos hy kleinighede met Sabbatdag en met die doop, en hy probeer ons hele Christenskap, probeer hy verdeeld en mense in afgunstigheid bring teenoor mekaar. En ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat is my kern? Ek het, toe ek my hart vir die Here gegee het, het ek ook foute gemaak. Ek het myself ook mislei. Ek was ook hande opgelê. Ek was ook mislei deur die vyand hier buitekant. En weet julle wat? Na 2-3 jaar se tyd het die Here my kon vrymaak. En die dag toe die Here my vrymaak van Satan se slinkse, perverse, bose maniere hier buitekant, het die Here my kon vat en het my kom 100% leer wat hy van my verwag. En ek kan vandag vir julle sê, hier's te veel mense wat na hulle self luister en na ander en nie na die Heilige Gees. Hier's ongelooflik baie valse profete, mense wat in die naam van die Here praat hier buite, sonder dat God hulle opgeroep het. My liewe broer en suster, hier's baie van hulle. Ek wil vandag vir jou sê, dat ek is nie daar om jou verder te leer, ek kan jou leiding gee die woord het, en ek kan briewe skryf, en as my briewe jou aanraak, prys die Here, want al wat ek doen,
Ek voer my opdrag uit wat ek van die Heilige Gees af ontvang. Elke video wat ek maak, elke brief wat ek skryf, is 'n opdrag van die Heilige Gees. As die Here my in daai geestelike leierskap sit, ek doen dit met liefde. En weet jy wat, ek doen dit nie vir myself nie, ek doen dit nie vir mense nie, ek doen dit vir die Here. Ek doen dit nie om geprys te word nie, ek doen dit nie vir geld nie, en ek doen dit ook nie vir roem nie. Ek wil vandag vir julle sê, luister baie mooi, dis nie 'n kuns om 'n klomp versies te dag en nag te verkondig nie. Dis nie 'n kuns om prentjies en video's dag en nag mekaar dood te gooi daarmee nie. Weet jy wat is 'n kuns? Dit is 'n kuns om met die Heilige Gees te kan praat en met die Heilige Gees opdragte te kry en Heilige Gees se werk te doen hier buite in jou te laat lei deur die Heilige Gees. Terwyl mense beklei oor die Sabbatdag, terwyl mense beklei oor die doop en die klein doop en die groot doop, terwyl mense beklei oor wat 'n Bybel is reg en wat 'n Bybel is nie reg nie, is ek besig om bevryding te doen, om mense te bevry van die bose magte hier buite. Weet jy wat, ons is besig om mekaar uit mekaar uit te ruk, mekaar te verskeer, verdeeldheid te bring. En op die einde van die dag, die raad van dag wat ek vir elkeen van julle het wat hier na my luister, gaan vir bevryding. Gaan na mense toe wat deur God geroep is om hierdie werk vir hom te doen. My liewe broer en suster, daar's kanale wat moet skoongemaak word en jy gaan dit nie alleen doen nie. Die woord sê ook Jakobus 5 vers 15, 16, as ons sondes tussen mekaar bely, sal jy genees word van jou siektes en vergewe word van jou sondes. Dit is vir God ongelooflik belangrik. En weet jy wat? Soos die Here 'n persoon gebruik om met wysheid te profeteer, so gebruik die Here persoon om demone uit te dryf, om siekes aan te raak. Daar's 9 gawes van die Gees. En die Here gebruik elkeen op 'n besonderse manier. En weet jy wat die erns van die saak is? Om te doen wat God vir jou sê. As hy vir jou die opdrag gee om te bedien, dan bedien jy. As hy vir jou die opdrag gee om bevryding te doen, dan doen jy bevryding. As hy vir jou woord gee om te spreek, dan doen jy dit. Maar jy moet dit kan bevestig. En jy moet dit kan toets die woord met die woord en bevestig met die Heilige Gees. En daar waar jou stem stil is, wat jy God se stem nie kan hoor nie, moet jy tussen die een liggaam van Christus inkom, wat mense bid en wat die Heilige Gees die praatwerk kan doen. En dis hoekom ek vandag vir julle wil sê dat my raad vandag aan elke liewe persoon, jy het jou siening van die Bybel en ek is nie om jou te verander nie. Ek is hier om jou te waarsku. En ek luister lankal nie na mense nie, lankal nie meer nie. Dit het die Here my ook geleer, maar weet jy wat, Satan kom nie met 'n tas en 'n paar spooke na jou toe nie. Hy kom deur mense na jou toe. Alright, en dis baie belangrik dat jy die stem van die Heilige Gees kan hoor. Alright, want op die einde van die dag moet jy moet met jou Vader kan praat. Hy moet jou kan stuur, hy moet vir jou opdragte gee en hy sal jou seën met die wysheid wat jy nodig het om die werk vir hom te doen. Jy kan jouself nie mislei met ander mense om jou nie. Satan is baie baie slim. My liewe broer en suster, elkeen van julle wat vanaand na my luister, ek het tot 'n val in my lewe gekom dat ek my ore aan ander profete uitgeleen het. Ek het tot 'n val gekom dat ek toelaat dat ander profete hulle hande op my lê sonder dat ek God toestemming gevra daarvoor. Ek het tot 'n val gekom omdat ek in die naam van die Here gepraat het sonder dat God my toestemming gegee het. Alright, ek het tot 'n val gekom omdat ek mense bedien het hier buitekant sonder dat die Here vir my opdrag gegee het. En al wat Satan doen, hy kla my bo in die troonkamer aan vir ongehoorsaamheid en dis 'n geestelike reg wat op die einde van die dag oor my gehard het tot die dag wat die Here my vrygemaak het. Maar jy sien, toe ek tot bekering gekom het, het ek nie die wysheid ontvang. Ek het nie geleer van dit is dit en dit moet jy so doen en dit. Ek het nie daai leiding gehard nie. En dis hoekom ek vanaf vir julle sê, weet jy wat, deur hartval het ek opgestaan en die Here het my leiding gegee. Vandag luister ek net na die Heilige Gees en daar waar my stem stil is, wat ek deur 'n tyd van afsondering gaan, het die Here vir my sê, luister hierso, ek gee vir jou raadgewers, daar's jou raadgewers, bid saam met hulle, kry al jou leiding daar en ek sal vir jou leiding gee. En weet julle wat, die Here los jou nooit. En dis wat die een liggaam van Christus so spesiaal maak. Dit is 'n geestelike liggaam. My liewe broer en suster, as jy Christenskap reg verstaan, die een liggaam van Christus volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 is 'n geestelike liggaam.
Dis 'n geestelike liggaam. Alles gaan oor gees. Wanneer Jesus terugkom, wanneer hy sy engele uitstuur, alles gaan oor gees gaan. Die hemel is in gees. Die Heilige Gees wat jy aanbid en dien, is in gees. Jou God is in gees. Alles gaan oor gees. Dis baie belangrik dat jy na die wêreld sal kyk deur God se oë, dat jy in gees na die wêreld sal kyk en nie in vlees nie. Ek wil vandag vir julle sê dat hier's nog baie wysheid wat kom. Hier's so baie wat ek met julle kan deel, maar dit sal 100% op God se tyd geskied wanneer die Heilige Gees vir my opdrag te gee. Maar ek wil vandag vir julle sê, my raad vandag aan elkeen, die wat bevryding ontvang het, sorg dat jy onder die gebed van bevryding, onder die genade van die Here beweeg. Doen 2 keer, 3 keer 'n week belydenis van sonde, want niemand van ons is perfek nie. Jesus se genade is elke dag daar vir ons. Elke dag is die genade van die Here Jesus Christus. Die bloed is daar om jou skoon te was. Dan beweeg jy onder die genade. Alright. En die mense wat nog nie bevryding ontvang het nie, my raad vandag is, ondersoek jou hart. Gaan terug na die tekenbord toe en besluit of jy bereid is om te sterf vir God se koninkryk. En as jy bereid is om te sterf vir God se koninkryk, wil ek vandag vir jou sê, jy's reg. Jy's reg. Gee jou hart vir die Here. Werk hier die bevrydingsbrief en gaan doen die bevryding as die Here dit op jou hart lê. En hy sal jou vrymaak, want hy is nie 'n mens wat hy sal lieg nie. Maar jy moet besef en jy moet weet, ons is in geestesoorlogvoering hier buite. En daar waar jy in suiwerheid kom, wat jy witter as sneeu gewas word deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van Jesus vrygemaak word van die gevangenskap van Satan waarin jy vasgevang is, moet jy besef en jy moet weet dat Satan sal jou nie los nie. Jy gaan aanvalle kry hier buite. Jesus was aangeval, Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus. Gaan kyk daai manne, wat is hulle deur? En ek sê vandag vir jou, ek is self 'n koningskind van die Here. Ek weet geestesoorlogvoering is Satan kan jou deur enige kanale aanval en jy moet kan identifiseer. Dis baie belangrik. My raad aan elkeen hier, wees elke dag, laat jou lamp elke dag vol wees, laat jou lig elke dag skyn, want Jesus kan môre oggend ook afkom. Sorg dat jy in suiwerheid voor die Here kom. Dis my raad vanaand aan elkeen wat na my luister. Tweedens, sorg dat jy die stem van God kan hoor. My liewe broer en suster, hoe onderskei jy die stem van God? Jy vra in gees vir God te vraag. In gees moet jy 'n antwoord kan terugkry. Alles wat jy by jou mond uitpraat, kan Satan hoor. Alright, baie belangrik, daar's baie verleidelike geeste hier buite. Daar's gevalle engele, daar's afgestorwe geeste. Ek kan julle baie dinge vertel. Nou ek wil vandag vir julle sê, al hoe jy die stem van God kan onderskei, is in gees te vra en gees se antwoord terug ontvang. Dis wat die Here my geleer het, wat net God weet wat binne jou gedagtes aangaan, wat binne jou hart aangaan. Gaan toets dit. En daar waar jy God se stem nie kan hoor nie, is my raad vandag aan jou. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Gaan soek die aangesig van God op. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal dan vir jou gegee word. Hierdie wêreldse goed is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. Ek pleit vanaand by almal, hou op bekommer wees wat Jannie en Pietie en Kosie en Sannie van die eindtye spreek. Die Bybel is jou fondament, jou riglyn en kompas. Jy glo net wat in die Bybel staan. Jy laat jouself nie mislei deur niemand nie. Maar as jy die stem van God kan hoor, sal jy in jou aande kan sit op jou Bybelstudie, in die oggende kan gaan in jou Bybelstudie en jy gaan God se stem duidelik hoor en God gaan jou lei deur die skrifte wat hy jou gee. My liewe broer en suster, dis 'n voorreg en 'n eer om die Here te dien. Maar jy kan nie, weet jy wat, dit is nie 'n kuns. Om mense dood te gooi met vertjies en met videoetjies en fotoetjies en goed. Dis nie 'n kuns nie. Enige een kan dit doen. En as ek regtig moet begin, gaan ek vir 'n paar mense vir 'n hele paar dae kan besig hou. Dis nie 'n kuns nie. Weet jy wat is 'n kuns? Dis 'n kuns om die Here se opdrag uit te voer wat hy vir jou gee. Dit is 'n kuns. Dit is 'n kuns om sy stem te kan hoor en dit is 'n kuns om gehoorsaam te wees aan die woord van God. Dis 'n kuns. En dan om natuurlik sterk te staan in jou geloof. Glo in dit wat jy glo. Baie, baie belangrik. Glo in dit wat jy glo. My liewe broer en suster, die Here is in ons, om ons, hy's oral. Hy's die almagtige God, skepper van hemel en aarde, maar jy moet besef en weet, die God van die wêreld hier buite is Satan en sy bose magte. En hulle gaan nie sonder 'n beklei, hulle gaan nie net handdoek ingooi nie. Hulle gaan met alle mag probeer om jou saam met hulle, met die wêreld en sy lekkernye, saam in die verderf te trek. En soos ek 'n keuse het
of ek het gaan toelaat of nie, het elke van ons 'n keuse. Sorg dat jou lewe reg is, sorg dat jou lamp reg is, sorg dat jy God se stem kan hoor, sorg dat jy in suiwerheid kom, en sorg dat jy God se Bybel gehoorsaam. Baie balans, God vir jou sê, heilig my Sabbatdag, dan heilig jy hom. Alright, jy gaan nie in shopping malls in en gaan koop en gaan eet uit en gaan sportstadions toe nie. Alright, gaan kyk wat het Nehemia gedoen, net toe hy in Jerusalem kom en mense doen besigheid op God se Sabbatdag. Gaan kyk daar so, die Bybel sal vir jou die antwoord gee. Maar jou liewe broer en sister, hoop dobbel met jou plek in die hemel. Hoop compromise en swaai en draai in die woord om by jou behoeftes in te pas. As God sê nee, is dit nee. As God sê ja, dan is dit ja. As jy wil hemel toe gaan, wees gehoorsaam aan die woord van God. Geseënde aand vir julle, vrede daarso en dankie dat ek ook my bydrae kan lewer. Geseënde aand daar vir julle. Bye bye. Goeienaand almal. Dankie vir almal se bespreking en ondersteuning vanaand en ek sien almal het maar hulle bydrae ook gelewer. En ja, dit is nogal 'n baie belangrike vraag of ek glo in die wegraping. Ek wil vandag dit hard en duidelik stel en God in die hemel is my